As jou tuinvingers nog nie kleur het nie, is dit vandag jou kans om te leer hoe om organiese groen nalak op te smeer. Ons is by die Institute of Culinary Arts in Stellenbosch. Vanaf gaan ons gereeld gesels oor kombuis tuinsake. Ja, ons gaan nou elke maand kyk wat ons kan plant, versorg en wat geoes kan word, sodat jy regtig reg deur die jaar na hartelus uit die tuin kan kos maak. En wat ons hier oes gaan ek omskep in 'n verskeidenheid heerlike disse wat ons allemaal aan kan smol. Welkom dus by die eerste in Pasella se reeks tuin tot tafels insetsels. Wil jy, ek het nou al 'n paar keer 'n kombuistuin begin en elke keer kom ek net so ver soos die eerste oes slaai blare. Jy sien, ek dink dis waarmee baie ouens sukkel en weet moed verloor. Maar as 'n ou dit reg doen, daar's 'n paar reëls wat jy moet volg, dan is dit baie maklik en gaan jy definitief baie oes. Ligging is belangrik. Verkieslik oggendson, middagkoelte. En dan ook pasmaats. Dit is belangrik dat ons die regte pasmaats in die groentetuin moet bring, want dit help dat die plante dan regtig kan floreer en gesond kan groot word. Wil jy daardie petunias, hulle lyk vir my baie mooi in die tuin, maar dien hulle ook nog 'n doel hierso? Baie belangrik. Die petunias is juis hier ingebring sodat hulle vir ons kan help om al hierdie insekte weg te lok en dit maak dat ons minder chemikalieë moet gebruik. Jy weet, en dit is eintlik vir my so belangrik dat ons 'n lekker organiese vars tuin moet hê. En dan natuurlik baie belangrik is vernuwing. Ons moet regtig gereeld nuwe groente insit sodat ons deur die jaar kan oes. Dit is nou Februarie, hoogsomer, die perfekte tyd om ons blomkool in te sit en dan so tussen 2 tot 3 maande gaan ons hierdie pragtige vet wit kole kan pluk en ek dink Karel gaan vir iets lekker kan maak daarmee. Eerstens is dit belangrik om hierdie bedding regtig goed voor te berei. Baie kompos. Die goed kan nie groei sonder kompos nie. En dan gaan ons die plantjies insit. Ons passeer hulle omtrent so 30 cm uit mekaar en daar regtig genoeg ruimte vir elke kool is om te ontwikkel. En ons plant hulle sê so 3-4 cm diep, druk hulle lekker vas en belangrik, maak nat. Ander koolsoorte soos broccoli en brusselse spruite kan jy ook nou plant. Stink Afrikaners tussenin sal die goggas weghou. Ja, hierdie zucchini het ons al November maand geplant en soos julle kan sien reg nou om gebruik te word. As mens die vrugte sou los, kan hulle regtig tot 'n meter lank word. So 20 tot 30 cm ideaal pot toe. Kan mens die plant meer as een keer oes? Ja, definitief. Solank jy gereeld pluk, die plant versorg, kan hy maklik vir 2 tot 3 maande baie vrugte dra. Dis natuurlik 'n goeie idee om hulle vroegoggend te pluk want dan is die blomme pragtig oop en 'n mens kan natuurlik dit ook gebruik, né, Karel? Ja, en ek het groot planne vir die mooi blomme in die kombuis. Nou ons gaan die blomme en die vrugte pluk lekker naby aan die steel en as jy hom dan nou afgesny het, maak die blom oop en haal daai stamper wat binne in is uit want dit maak dat die blom dan lekker oop bly. Wil jy ek sien ons 'n bietjie roes op plante? Baie belangrik dat ons dit nou moet aanspreek. Jy weet, Februarie maand is 'n warm maand, ideaal vir al hierdie fungi om te groei. En dis wat ons nou vandag gaan doen, die versorging van dit. So wat ons gaan doen, ons gaan wingerd en styf swaal vat, dit in 'n meelsif gooi, lekker oor die plante uitsif en dit sal definitief help vir hierdie roes. Dit is nie toksies en die plant kan dus onmiddellik gebruik word. Probeer ook die blare spuit met 'n mengsel van 2% koeksoda en 1% plantolie. Maar wag, Karel is op pad kombuis toe met ons oes. Die woord zucchini is Italiaans. In Afrikaans noem ons dit vingerskorsie. Karel, ek hoop jy het genoeg planne vir al hierdie zucchinis. Definitief, Wikkie. In ons tuin tot tafel reeks gaan ons altyd 3 disse voorberei. Iets om die familie mee te bederf, iets spoggerigs en dan iets vir die spens. Kom ons noem dit ontspan, onthaal en onthou. Die eerste twee verstaan ek maar onthou. Want die ingelegde dis is ons iets wat jy later van gaan onthou. Oh, nou onthou ek. Maar ons gaan nou eers begin met ons familiedis, wat ons ontspandis is. En dit is 'n zucchini spiraal. Jy begin met 3 groot lae filodeeg wat jy aan mekaar vasbotter, sodat jy net 'n lekker lang slang kan vorm basies. Dan gaan ons dit in die halfte vou en dan net sy soompie terugvou. Ons gaan dan ons vulsel op die soompie pak en dit bestaan uit rou zucchini wat lekker gerasper is, brosfeta kaas daarop strooi en 'n klomp varspeper wat ons nou daarop maal. En dan gaan die sangetjie al in die rond in 'n spiraal gedraai, net versigtig is dat hy nie breek nie en dan gaan ons hom weer 'n bietjie botter sodat hy mooi goue kleur kry. Dan kom hy op 'n bakplaat wat klaar gebotter is en dan strooi ons 'n klomp dennepitte bo-oor en dit gaan dan oontoe 180 grade Celsius so 10 tot 15 minute tot hy mooi brosbruin is. Gesondheidsbewustes kan die botter met olyfolie vervang. En maak seker dat die vingerskorsie goed droog is voor jy dit op die filo strooi. Anders raak die deeg nat. Wat die berg van vingerskorsies aanbetref, hou dit teen kamertemperatuur. In 'n yskas tel dit maklik verkoelingskade op. Karel bedien die filorol met krakerige spek, diepgebraaide salieblare en zucchini-skywe wat sy met olyfolie besprinkel en gerooster het. Nou vir die onthaaldes. Ek het totaal fancy gegaan met 3 zucchini komponente op die bord waarvan die eerste komponent 'n mousse is met zucchini, dan die gestopte blom
en dan so 'n slaaitjie met zucchini spaghetti. Die eerste komponent is 'n zucchini mousse en ek gaan dit in hierdie houertjie so stol en hy het twee laagjes. Die eerste laagje wat in die houertjie kom is 'n zucchini jelly. Hy gaan nou onder wees, maar later dan sal hy weer bo-op wees. En dit bestaan basis uit 'n zucchini puree en die puree het ek gemaak deur die zucchini te stoom en dan geroosterde knoffel by te sit en dan blits ek hom net tot 'n puree basis. Daarby voeg ek dan my gesmelte gelatine, meng dit goed deur en maak 'n klein laagje in my houertjies en laat dit toe om te stol. Boop die jelly kom die zucchini mousse. En basis bestaan dit uit die puree uit, presies dieselfde puree as die jelly, waarby ons ook ons gelatine gaan voeg en dit dan laat verdik. Ons vou dan ons eierwitte deur wat op sagte punt stadium geklop is en dan ook ons room wat op sagte punt stadium geklop is. Is dit belangrik om eers die eierwit en dan die room in te vou? Verkieslik vou ons room laaste en anders oorwerk jy jou room en dan word dit so botterige mengsel. Volgende skep ons hierdie mengsel dan bo op ons jelly laagie in ons houertjies. Nou gaan hierdie yskas toe om te stol en intussen begin ons met die tweede komponent wat die blomgedeelte is. Ek is baie nuuskierig om te sien wat jy met die oudjies gaan doen. Nou, ek gaan hulle stop met 'n sampioen en roomkaas vulsel, maar jy kan eintlik enige vulsel gebruik daarvoor. En ek het nou klaar die vulsel in die spuitsak gesit en dan gaan ons dit in die middel van die blom spuit om dit net makliker te maak om die vulsel daar binne te kry. As die vulsel reeds ingespuit is, dan gaan ons net op die blaartjies 'n bietjie van die tempura beslag smeer en basies bestaan die tempura beslag met koekmeel, mielieblom en yswater en jy meng dit saam totdat die beslag so waterig is. Die beslag kom dan op elkeen van die klein blaartjies en dan knyp ons hom lekker toe sodat die vulsel nie kan uitkom nie. Dan gaan ons die blom in 'n bietjie meel rol en dan totaal in die tempura beslag doop. Waarvoor is die meel? Die meel is net daar op 'n slim manier om basies dat die tempura beslag aan hom kan vaskleef en nie net van die blom af afloop nie. Nou gaan die blom na die diepvetbraaier toe en ons braai dit teen 180 grade Celsius so totdat hy goudbruin is en krakerig is. Die manlike blomme groei op die stam en die vroulikes wat uiteindelik die vrug word aan die punt. Pluk dus die vroulike blomme eers nadat dit bestuif is en die vingerskorsie reeds gevorm is. Karel, dit is perfek vir 'n onthaal. Ek herken die twee, die mousse en die blom, maar wat is die een? Dit is ons derde komponent en ook ons inleeresep vir die dag, as jy kan onthou. Ha, onthou. Okay, so daai is spaghetti zucchini wat ons ingelê het, maar soos jy kan sien het ek bietjie bos gegaan met wat ek alreeds ingelê het. Dit is charred zucchini en daai wat in batons gesny is en 'n bietjie op die skuinste gesny. Maar jy kan regtig dit enige manier inlê soos jy wil. Ons gaan nou net nog spaghetti maak. Bietjie so as jy so bietjie van die spaghetti vir ons in die gesteriliseerde houertjie kan sit, dan begin ek met die pekelmengsel. Dit bestaan uit witwynasyn, knoffel wat in reep gesny is, peperkorrels, koriandersaad, tiemie, loerierblaar en 'n bietjie petersilie ook. En dit voeg jy alles saam in die pot, bring hom tot kookpunt, dan draai jy die hitte af en laat hom net vir 'n paar minute prut. En dan kan ons dit in ons houertjie gooi. Jy net seker maak dat jy die spaghetti bedek met die mengsel en dan goed verseël. Ons sit ook dan 'n stukkie waspapier in ons dekseltjie, net om te verhoed dat die asyn nie reageer met die deksel se metaal nie. Gebruik jou spaghetti zucchini in 'n slaai soos Karel of saam met 'n vleisie. Die pekelgeur is altyd 'n wenner saam met proteïen. Vingerskorsie se Franse naam is courgette en 'n mens kry selfs 'n verwante hibrid wat diep geel of oranje is. Willie, ek hoop jy's honger. Kyk, ek wag nou al heeldag vir hierdie maal. En maar toe, val weg. Ons is nuuskierig om te hoor wat jy dink. Hoewel vingerskorsies in die koswêreld 'n groente is, is dit in botaniese terme 'n vrug. Heerlik, 'n lekker pikante geur. Wie nou kon dink dat mens so baie met zucchini kan doen, né? En hierdie blom is so lekker en ek nie eens geweet mens kan dit eet tot vandag toe nie. En het so 'n lekker krakerige tekstuur. Unbelievable. Dis 'n feit. Kos proe nou maar net lekkerder en is gesonder as jy dit self gekook en gekweek het. Dit is dan baie waar. Onthou, ons gaan nou elke maand vir julle nuttige kombuistuinwenke gee. So as jy nog nie begin het nie, begin saam met ons. En dan gaan dit vir julle kans gee om my resepte uit te toets met wat julle self geoes het. Nou toe, ek sien uit na nog baie kos en tuinmaak sessies. Beslis 'n groen manier om jou beursie dik te hou. Kyk op ons webwerf van ons tuinkalender, die resepte en die video demonstrasie van ons eerste tuin tot tafel kuier.